Goeiedag, dis hier uit die Kaapuit en dis naweek, is Vrydag. Altyd 'n heerlike dag net om so bietjie makliker te kan glimlag. Ons opdrag is om te reageer op Jesus se leiding. Hy stuur en jy reageer in gehoorsaamheid. Dis wat Jesus se volgelinge doen. Maar ons is ook gestuurdes om sy disippels te wees en om ander van hom te vertel. Soms is dit nodig om jou eie storie te gebruik, hoe jy by die Here uitgekom het, dalk iets van ek was ver van die Here en in beheer van my eie lewe of en Jesus het my so lief gehad dat hy my nie in die toestand wou los wat ek was nie. Hy het my lewe, ek het my lewe aan hom kom gee en hy het dit ingrypend kom verander. Kom ons hoor wat gebeur in die gesprek met Jesus en sy disippels in Johannes 4 en ek gaan vir jou lees uit die Nuwe Lewende Vertaling Johannes 4 vanaf vers 31. Intussen het sy disippels hom gesmeek en gesê, Rabbi, eet tog net iets. Maar hy het reageer, ek het kos om te eet, waarvan julle nie eers weet nie. Kos waarvan julle nie eers weet nie, is nogal 'n vreemde antwoord. Hier kom hulle en hulle bied vir Jesus kos aan, maar Jesus praat oor 'n baie groter geheim, iets wat baie dieper is. Ek weet dinge wat julle nie weet nie, ek het antwoorde, wat julle eintlik soek en dit lê als by my en dis die wonderlike van hierdie gedeelte dat daar by Jesus die antwoorde is van die vrae wat ons so dikwels het wat ons nie antwoorde op ken nie en dis by hom en hy nooi ons om dit by hom te kom kry. Omdat ons so baie keer kyk ons vas in fisiese goeders, net wat die disippels hier gedoen het en hoe gereeld soek ek en jy die onbekende waarvan Jesus eintlik weet. Hoe gereeld soek ons dit by hom en eintlik maar op ander plekke. Die vraag slaan 'n mens nogal tussen die oë en die waar nie. Mens wil dadelik antwoord, ja, ek soek dit. Hy het my immers uitgedink, hy het my geskaap en natuurlik ken hy my, natuurlik weet hy alles van my af. En die antwoord is dat die Here graag, hy wil so in ons privaat lewe ingenooi word, in daardie onbekende plekke. Hy wag dat ons hom innooi, in die mate wat ons met hom eerlik is en ons hele hart met hom kom deel, sodat ons kleinste hartskamers aan hom kan kom ontbloot. Dan kom hy in met sy raad en sy vertroosting en sy teregwysing, want hy weet die goed wat ons nie weet nie. Maar solank ons nie met hom eerlik is nie, is ons eintlik so bietjie op ons eie inspraak uitgelewer. Kan dit ons hartsgebed word aan die een wat weet wat ons nie weet nie, wat ken wat ons glad nie verstaan nie, wat die antwoord het van die groter prentjie? Here, ek nooi in as die lig van my lewe, in my gedagtes, in my beplanning, in my vrese, in my ambisies in. Praat met hom. Vra hom om jou te help in jou eie gedagtes, so deur die woord, dat hy vir jou kom lei, of deur mense. Verwag hom om deel te wees van alles wat jy dink en doen. En jy kan weet dat hy sal, want hy ken alles. Hy weet dit wat ons ook nie weet nie. So kom ons bid saam, ons vra die Here, dat hy vir ons juist hierdie ding in ons lewe kom openbaar. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kyk vas in soveel dinge en ons wil vir u sê, hier is kos, hier is iets wat ons bring, maar jy het antwoorde waar ons nie het nie. Mag jy dit vandag vir ons leer deur die Gees, mag jy dit vir ons kom openbaar en mag ons kom neem van u, mag ons kom leer by u deur u Gees. Is my gebed in Jesus se mooi naam en ek dank u daarvoor. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê, sien weer uit om môre saam met jou te kuier. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.